Goeiedag, baie welkom. In die Tweede Wêreldoorlog is daar baie kinders weesgelaat. Die van hulle wat gelukkig genoeg was, is in weeshuise opgeneem. En hulle was natuurlik allemaal getraumatiseer en slaap was 'n groot probleem onder baie van die kinders gewees. By een van die weeshuise het iemand eendag gedink om vir die kinders elkeen 'n brood te gee as hulle die aand gaan slaap. Die idee agter dit was dat die kinders dalk baie bang is om te gaan slaap, want toe hulle wakker geword het, het hulle wakker geword in 'n nuwe lewe wat alles weggeneem was van hulle. Hulle het nie meer kos nie, daar was niemand saam met hulle nie. En dis dalk een van die groot redes wat hulle nou weer hou om te gaan slaap, want net nou word ek wakker en is dit weer so. Dit het 'n baie goeie effek op baie van die kinders gehad en baie van hulle kon slaap, omdat hulle elkeen 'n stukkie brood gehad het as hulle bed toe gegaan het. En die idee was seker dat ek het vandag kos gehad. Môre sal daar ook wees vir my, want ek het nou, so ek kan nou maar gaan slaap. Is dit nie so dat ons dit net so nodig het om terug te kyk na ons lewe, om uit te kan vind waar was God en wat het hy nie alles vir ons gedoen nie? Om ons te help en om ons voor te berei vir die toekoms. Help dit ons nie om 'n diepe wete, 'n rus, 'n vrede, 'n geloof te ontwikkel, dat daar sal vir my genoeg wees in die toekoms. Is dit nie wat die hart van dankbaarheid is nie? Paulus gee die opdrag aan die meeste van die gemeentes wat hy skryf om dankbaar te wees. Aan Tessalonika skryf hy, wees in alles dankbaar, want dit is die wil van God in Christus Jesus oor julle. Daar het so 500 jaar gelede in die kerk 'n manier van bid tevoorskyn gekom, wat vandag deur duisende, miskien 'n paar miljoen mense gebruik word en elke dag gebid word. Dit het eintlik al baie vroeër ontstaan, maar dit was gepopulariseer deur Ignatius van Loyola, wat hy die eksamen genoem het. En hierdie gebed was juist daarop gerig om jou te help om te reflekteer, terug te kyk na jou lewe, op te let, aandag te skenk aan die goeie goed wat met jou gebeur het, die goed waarvoor jy dankbaar kan wees. Dis 'n eenvoudige gebed. Die gebed begin deur net op 'n plek van stilte te kom en te gaan sit of te staan. Die Here dan te vra om jou te help as jy nou terugkyk na jou dag. Om jou te wys en net weer jou geheue te verfris. En na jou toe terug te bring die groot oomblikke van dankbaarheid in jou lewe. Kyk, Jesus het gesê die Heilige Gees sal jou herinner. Dis een van die groot werke van die Gees om ons geheue te aktiveer, om ons te help om te onthou. En dan kan jy terugkyk oor jou dag. As jy nie is op hierdie manier van bid en nie mooi weet nie, kan jy uur vir uur deur jou dag gaan en dink aan wat gebeur het en kyk na wat goed was en waarvoor jy baie dankbaar kan wees. Miskien was dit net 'n groet, net 'n gebaar, iets wat jy gekry het, iets wat jy kon gee. En dan, dank jy hom net daarvoor. En op hierdie manier sal jy uitvind dat daar groot skuiwe in jou plaasvind. Een van die groot neeweffekte van hierdie manier van gebed oor tyd is dankbaarheid. Maar die groot dankbaarheid kom juist dat jy God bespeur, aanvoel, sens in jou lewe. Hierdie manier van gebed help jou, want dit gee vir jou nuwe brille om te kyk na die lewe. Jy sien die goeie goed raak. Jy gaan nie sommer net aan nie, jy neem nie alles vanselfsprekend aan in jou lewe nie. Hierdie manier van refleksie bring ook 'n hele nuwe bewussyn tot stand in jou lewe. Skielik raak jy bewus van dit wat jy het, maar ook van God se aktiwiteit in jou lewe. Miskien was dit hy gewees. Miskien was dit hy wat
dit so laat uitwerk het, dat ek heel toevallig daardie persoon ontmoet het, wat hierdie hele nuwe wending in my lewe meegebring het. Een van my vriende stel dit so en sê, jy begin nou met 'n 4D perspektief te leef. Dis nie meer driedimensioneel nie. Alles speel nou af agter 'n goddelike horison. Hy is in my lewe teenwoordig. En is een van die plekke waar ons diepe dankbaarheid ontwikkel. Is in die teenwoordigheid, is in die bewussyn van 'n liefdevolle God wat werk in ons lewe en vir ons ons geskenke gee. Kom ons doen hierdie gebed saam. Hemelse Vader, ons vra U om ons te help om, wanneer ons terugkyk op ons lewe en deur die dag wat dalk verby is, net al daardie oomblikke na ons toe terug te bring, wat belangrik is, waarna ons met aandag skenk, waarvoor ons kan dankbaar wees. En ons sê U nou dankie. Dankie vir daai oomblikke, dankie vir die kos, dankie dalk vir die wonderlike sonsopkoms, vir die vriende, vir al die groot gawes wat ons nou kan sien in ons lewe. Ons vra U om ons te help om met hierdie bewussyn te leef en dankie dat ons nou die gewete en die sekerheid ontwikkel dat U daar sal wees vir ons in die toekoms, want U is nog altyd vir ons daar gewees tot nou toe. Ons dankie daarvoor in Jesus se naam. Amen.